Ik is nu ongeveer 12 jaar betrokken bij Willa Krause. Ik denk als nog twee goed wat mij baie beïndruk van Willa Krause. Hulle het een nieuwe grimering reeks uitgebring. En voor mij is die lipstiffies is voor mij die grootste van allemaal. Want als je van die andere huis sy lipstiffies gebruikt, dan krijg je daar skulverkies, daar droerige gevoel. So jy kan nie wagen by die huis te kom met toiletpapier om jou lippe te smeer nie. Maar dat is ander goed ook, wat ik weet, Melinda, dat is twee goed wat jij ook gebruikt hebt. Ja, wel, ik denk dat Melissa zal verstaan waarvoor ik een mama praat, want zij heeft zo'n mooi Angelina Jolie lippen. Maar iets wat er rare, mij zeker die meeste beïndruk het, is die Villa Krause liptoksel. Dat klein wonder houwerkie, dit lijkt op een speeltje, zij gebruikt hem sommer als een speel als ik het aanzet. Ja. Wat net een liplamp is, wat je lippen niet weer bevochtig, en dan via een voller effect gee ook. En ik moet zeggen, bij Miss Universe, alle andere meisjes collageen, geen inspuitings en allerhande belachelijke dingen wat hulle het. Ek het my liptoksel en daar gaat ek. Dit werk. En die primer, ek dink daar is 'n primer ook wat jy wat ons van gepraat het. Ek dink as 'n mens so baie op 'n verhoog is en op 'n kamera is, en Melissa sal ook kan getuig, as 'n mens op 'n verhoog lank is, dan kraak mense se grimering soms op jou vel. En ek moet sê die primer help dat jou grimering altyd egalig bly. En dit gee ook 'n jeugdige glans aan jou vel. Ja, absoluut. Dit maak dat jou vel blink, jou wange blink en dit net 'n meer natuurlike voorkoms ook het. En dit help ook net om maar ietsie onder al die dik grimering te sit, want ek weet soos as ek elke aand op 'n verhoog is en dit is net ligte en kostumering wat so warm is en jy is gesweet en alles, nie net hou dit alles perfect in plek, laat daar nie lyne is of krake of sulke goeders nie, maar dit beskerm amper half net jou vel ook bietjie dat daai onder net daai laagie onder die grimering maak dat ek nooit uitslag het of breakout het as ek as ek 'n show doen nie. Nou, vir almal die stof in die teaters nie. Absoluut, dis nogal wild. En een ding wat regtig vir my awesome was by Miss Universe vooral, want jy het daarvan die oggend met ontbyt tot die aande laat, as jy na funksies toe gaan, het jy grimering aan wat reg is vir die kamera, vir 'n verhoog enige ding. En ek moet sê, vir 3 weke lank het dit 'n effek op jou vel. Maar ook om dit elke liewe aand te moet afhaal, 'n ander produk sal dikwels jou vel brand of 'n irritasie veroorsaak wat maak dat jou vel rooi is of jy droër uitslag kry dan daarvan. Maar al die cleansers wat daar is, die cream cleansers, daardie tipe goeders help om jou vel net te restore weer tot wat dit was, sonder om enigstens jou gesig te brand deur al die grimering en al die produkte af te kry. En om dan in die aand daai glycolic moisturizer aan te sit, geef jou die volgende oggend 'n porselein vel, net om ontslae te geraak van al die dooie selle wat op jou vel se oppervlakte lê en die enige oortollige produk wat nog op het kon wees. Ek moet sê dat die scrub is van, daar is nie op die mark 'n scrub soos daai. Dit is absoluut die amazingste ding. Vooral as jy daai tipe ding het waar jy, obviously kan jy nou nie die twee goed saam gebruik nie, maar as jy dit afwissel met die scrub. En nie net hulle daai die harde scrub cream nie, hulle die enzyme exfoliator wat ook wonderlik is, baie sag op jou vel, wat ook lekker is. Ag, is lekker dat ons al drie dieselfde goed gebruik. Ek dink dan kan ons by mekaar mooi leen. Ons is mekaar leen ook. Maar ek dink ek wat nie altyd grimering dra nie. En ek maar by julle moet leer hoe om grimering aan te sit. Ek kry baie keer raas omdat ek nie grimering aan het nie, want baie keer lyk ek maar so 'n bietjie soos die dood, maar wanneer ek wel grimering dra, leer ek eintlik baie by julle. Maar hulle boekie wat hulle uitbring het ook baie oulike voorstellings van hoe jy dit kan doen. Ja. So dit help vir elke velkleur, oogkleur, haarkleur, alles. So dit is regtig dis wonderlik. So julle praat van jonger lyk, hulle leer my om soos julle te lyk. En dis al van ons.